Goeiemôre van my kant af en dis my voorreg om vanoggend met jou die woord te deel. En ons is besig met ons pad langs reeks. 'N Baie lekker reeks en opwindende reeks waar ons so gesels oor die Heilige Gees wat saam met ons so pad langs die lewe doen. Nou vanoggend se tema is wie bestuur? Wie bestuur? Nou, sonder om enige name te noem, sonder om na enige spesifieke situasie te verwys, maar het jy al die volgende beleef, waar jy besig is om jou motor te bestuur, jy sit agter die stuurwiel van jou motor, jy is op pad iewers heen, en langs jou in die passasier sitplek, sit daar iemand wat saam met jou bestuur, wat vir jou sê hoe om te bestuur, en hoe vinnig jy moet ry, en waar jy moet draai en nie moet draai nie. Ek is seker jy het dit al beleef, en ek soek nie moeilikheid nie, en ek wil nie moeilikheid in huise of huwelike veroorsaak nie, glad nie, maar ek is seker jy het dit al beleef, waar dit vir jou voel, waar jy wil sê, of dit dalk sê, dat ek bestuur, en los my asseblief dat ek kan bestuur, soos ek wil bestuur. Nou met ons pad langs reeks, skets ons juist die prentjie van ons lewens wat is soos 'n motor wat bestuur word, al langs die paaie van ons lewens. En my vraag vanoggend vir jou, sommer so vroeg in my boodskap is, wie is agter die stuurwiel van jou lewe? En hier is 'n baie belangrike vraag om vir jouself te vra. Baie belangrike vraag om gereeld vir jouself te vra. Is wie is agter die stuur van jou lewe? Want die een wat agter die stuur van jou lewe is, agter die stuurwiel sit, bepaal die rigting van jou lewe. Gaan bepaal waar jy gaan opeindig in jou lewe, gaan jou bestemming bepaal. So hier is 'n baie belangrike vraag om te vra. En met hierdie reeks wil ons jou net weer herinner dat die Heilige Gees saam met jou is, by jou is, in jou is, elke tree wat jy in hierdie lewe van jou stap. En die Heilige Gees sal nooit die stuurwiel van jou lewe uit jou hand uitkom ruk en jou wegstoot en beheer neem van jou lewe nie. Dis nie hoe die Heilige Gees werk nie. Ek en jy het 'n keuse wie ons agter die stuurwiel van ons lewe wil toelaat. Nou vanoggend is Pinkster Sondag en ons vier die uitstorting van die Heilige Gees tydens hierdie naweek en op hierdie oggend. Jesus maak 'n belofte net voor hy opvaart na die hemel, dan Handelinge 1 vers 8 en hy sê, julle sal krag ontvang, hy maak 'n belofte, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea en Samaria en tot in die uiterste van die aarde. En hierdie belofte word waar, weet ons nou, in Handelinge 2, waar die Heilige Gees toe wel uitgestort word, daar waar almal so eendragtig by mekaar was, waar daar skielik 'n geluid soos 'n rukwind uit die hemel kom, die hele huis gevul het waar hulle gesit het, dis deur hulle gesien as tonge van vuur, en hierdie vuur het homself verdeel, op elkeen gaan sit, hulle almal is vervul met die Heilige Gees, en hulle het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Nou hierdie wonderlike oomblik van uitstorting van die Heilige Gees het daar plaasgevind, en die probleem is, as ek het so eenvoudig kan stel, is dat soveel mense dink dat alles hier stop, dat dit ons doel en eindbestemming as kinders van die Here is hierdie oomblik van krag vervulling van die Heilige Gees. Maar dit is nie, dis nie waar nie, dit is maar net die begin. Dis die Heilige Gees wat ons as kinders van die Here, as deel van die liggaam van Christus kom toerus vir ons elke een se doel en plan wat God met ons lewens het, sodat ons dit kan doen en bereik deur hierdie krag van die Heilige Gees. So dis die begin van ons reis en nie die einde nie. Die Heilige Gees is met ons elke oomblik, elke tree van ons lewensreis. En is nie net met oomblikke of met sekere geleenthede by ons en saam met ons en sigbaar in ons lewens nie. Nou, vandag gaan ons by 'n skrif stilstaan hier in Galasiërs 5 van vers 16 af, waar ons sien dat ons twee keuses het wie aan die stuur van ons lewens is. En ons gaan baie eenvoudig raak en prakties raak in ons prentjie wat ons gaan skets met ons pad langs reeks, waar ons hierdie prentjie skets van 'n motor wat ry en deur iemand bestuur word op pad is iewers heen.
en ons skets die prentjie dat ons lewens mos nou so is. En vandag sien ons hier in vers 16 lees ons die volgende. Laat julle leefstyl eerder deur die Gees bepaal word. Dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. Hoor wat sê die boodskapvertaling. Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê. Dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Hier sien ons die twee opsies wat elkeen van ons het, oor wie agter die stuur van ons lewe sit. Dis of die Heilige Gees, of dis ons sondige geaardheid. Nou eerstens is daar die Heilige Gees, sê vers 16. En dis hoe ons het kan regkry om nie toe te gee aan die begeertes van ons sondige geaardhede nie, is as ons leefstyl deur die Heilige Gees laat bepaal word. Onthou, let wel, nie kerk nie, nie gemeentes nie, nie denominasies nie, nie godsdienst nie, nie filosofie nie, nie opinies nie, maar die Heilige Gees wat ons leefstyl bepaal. Vers 17 sê die volgende, 'n mens se sondige geaardheid wil dinge doen wat teen die Gees is, dis nou die Heilige Gees, en die Gees wil dinge doen wat teen jou sondige geaardheid is, want hulle is mekaar se vijande. Julle kan dus nie sommer maar net alles doen wat julle wil nie. Mense doen so graag wat hulle wil. En ek hoor so baie mense wat by my kom en sê, Matthys, dis my lewe en ek wil dit op my manier doen. Dis my manier van praat. Ek het maar 'n humeur. Dis maar hoe ek praat. Ek is 'n straight shooter. Ek sê dit soos wat dit is. Ek is maar so bombasties. Ek is so kortaf. Ek gebruik maar hierdie taal. Wees versigtig as dit jou redenasie is. Of dit jou verskoning is, want wat jy eintlik sê is dat jy toelaat dat jou sondige geaardheid jou lewe stuur, jou lewenstyl bepaal. En as jy dit gaan toelaat, gaan jy op 'n baie spesifieke plek uitkom en 'n spesifieke pad langs ry op pad soontoe. So wees versigtig wie jy toelaat agter die stuur van jou lewe. As ek hierdie vers 17 so lees, dan sien ek weer die prentjie van hierdie twee mense wat so saam in een motor sit. Een bestuur agter die stuurwiel en die ander een probeer bestuur vanuit die passasierssitplek. Ek sien hoe vers 17 sê dat die Heilige Gees en ons sondige geaardheid vyande van mekaar is. Hulle kan nie albei bestuur nie. Een van hulle moet bestuur en vanoggend moet ek en jy kies wie ons toelaat om ons lewens te stuur in 'n spesifieke rigting. Hierdie twee, die Heilige Gees en ons sondige geaardheid stem nie saam oor die pad vorentoe nie. Daar is hierdie konstante stryd, sê die ou vertaling, tussen vlees en gees. Ons ou natuur en ons nuwe natuur. Die Heilige Gees lei ons na God toe, na God se wil toe. Maar ons sondige geaardheid is die teenoorgestelde. Hy lei ons weg van God af, op 'n moeiliker pad, op 'n baie gevaarliker pad, op 'n baie meer alleen pad, as saam met die Heilige Gees. Waarin is jou motor, jou lewe, op pad? Hang of jy bestuur, waarin jou pad is. Nou vers 19 kom en skets die prentjie van hoe dit sal lyk as ons sondige geaardhede sal toelaat om ons lewens te stuur. Lees gesaam met my Galasiërs 5 van vers 19 af. Die dinge wat ons sondige geaardheid ons laat doen, is bekend. Is nie geheim nie, is nie weggesteek nie, is bekend. En dan lys hy almal hier, hy noem hulle, en ek lees dit vir jou. Seksuele sondes, onreinheid, losbandigheid, afgoderij, towerkuns, vyandigheid. Jy mag dalk sê, Matthys, so hier eers is dit 'n bietjie wild. Is nou nie ek nie. Hoor, dit kom baie nader aan elkeen van ons. Rusie, jaloesie, woede, selfsugtige ambisie, verdeeldheid, partyskappe, afguns, dronkenskap. En dan sê die nuwe vertaling hier wilde partytjies en al sulke dinge. Ou vertaling praat van dergelike dinge. Ek herhaal my vroeëre waarskuwing oor hierdie dinge. Wie sulke dinge doen, sal nie as erfgenaam deel hê aan God se koningsheerskappy nie. Nou mag jy vir my sê, Matthys, sjoe, jou lysie is dan baie streng. Dis nie my lysie nie. Dis die lysie wat ek lees uit God se woord uit,
Dis sy lysie wat val onder ons sondige geaardheid, wat wanneer ons hierdie dinge toelaat om ons lewe te stuur, gaan ons op 'n baie slegte negatiewe plek opeindig. Gelukkig sien ons die teenoorgestelde kant ook. Hier van vers 22 af. Waarheen is ons op pad as die Heilige Gees dan achter ons stuur van ons lewe inskuif? Maar die vrug wat die Gees voortbring is die volgende: liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Ek voel sommer hoe ek rustiger raak toe ek hierdie vrug van die Gees lees, teenoor die sondige geaardheidse dinge. Dit maak my sommer rustiger. Ek weet nie van jou nie, maar as ek moet kies tussen hierdie twee, wil ek veel eerder vanoggend hê dat die Heilige Gees agter die stuur van my lewe inskuif. Dat hy my lei, dat hierdie vrug sal sigbaar wees in my lewe. Die prentjie lyk baie anders en die bestemming sal baie anders wees as die Heilige Gees ons lewens lei. Ek wil teruggaan na Pinkster Sondag toe vir 'n oomblik. En ek wil die krag van die Heilige Gees vergelyk met petrol. Ons praat ons nou pad langs. Ons praat oor 'n motor wat so pad langs ry. So ek wil die krag van die Heilige Gees vir 'n oomblik met petrol vergelyk. En ons sien dat, ons het gelees dat op Pinkster was die krag van die Heilige Gees uitgestort en daar was 'n ontploffing gewees van krag in Handelinge 2 waar duisende mense tot bekering kom nadat die Heilige Gees uitgestort is. Dis hierdie dinamoeskrag wat Handelinge 1 vers 8 van praat. Dit is soos 'n kannetjie petrol in 'n boksie vuurhoutjies. Nou ek weet nie of jy al ooit probeer 'n vuur aansteek het met bietjie petrol en 'n boksie vuurhoutjies nie. Dis iets wat jy baie versigtig moet doen. Baie seker maak dat jy nie te veel petrol opgooi nie of dat die petrol nie op jou ook spat nie of dat daar so 'n streep petrol van die vuur af na jou te loop nie. Anders gaan jy moeilikheid kry. Maar petrol in 'n boksie vuurhoutjies het die vermoë om 'n vuur in 'n oomblik aan die brand te steek, 'n ontploffing te veroorsaak. En as ek dit kan vergelyk met die krag van die Heilige Gees, dan sien ek die krag van die Heilige Gees wat in 'n oomblik teenwoordig kan wees, en dis nodig in ons lewens dat daar oomblikke sal wees waar die krag van die Heilige Gees met 'n ontploffing gebeur en plaasvind. En ek is seker ons almal het dit al beleef waar daar in 'n oomblik met 'n kragontploffing genesing plaasvind. Deurbraak plaasvind, voorsiening plaasvind, waar God in 'n oomblik met 'n ontploffing van Heilige Gees krag iets doen wat mense in jare of dalk nooit kan doen nie. Dis die krag van die Heilige Gees. En die prentjie wat ek sien is hierdie petrol wat in 'n oomblik so ontploffing kan veroorsaak. Maar interessant, dis dieselfde petrol wat ons in die brandstoftank van 'n motor gooi, wat dan gepomp word van die brandstoftank na die engine toe, wat ontbranding veroorsaak, en in my leke taal wat so min van 'n motor se engine af weet, wat klein ontploffingkies veroorsaak met ontbranding, wat hierdie engine laat die motor beweeg en laat ry na 'n plek toe. Dis dieselfde petrol. En so is dit ook met die krag van die Heilige Gees. Dis dieselfde krag van die Heilige Gees wat aan die stuur van ons lewens is, wat ons lewens bestuur, maar is ook dieselfde krag van die Heilige Gees wat die petrol binne in ons is. Wat soms 'n oomblik van ontploffing veroorsaak, maar soms net bloot toelaat dat ons kan beweeg. Dat ons hierdie krag het om te kan aangaan deur die op en die af van die lewe. Die goeie tye, maar ook die moeilike tye en die uitdagings wat soveel mense nou beleef reg oor die wêreld. Dis die krag van dieselfde Heilige Gees wat binne my en binne jou die krag gee om te kan aangaan. Dis dieselfde krag van die Heilige Gees wat heeltyd in ons is. Ons oortuig van sonde, ons saambind as 'n liggaam, ons help bid, ons help aanbid. Dis die krag van die Heilige Gees wat so pad langs saam met ons is en in ons is. Daar waar ons eet en slaap en kinders grootmaak en besigheid bestuur, in ons huwelik, in elke tree van die pad wat ek en jy moet stap, is die Heilige Gees in ons en by ons.
en met ons. En hierdie krag is steeds vandag in die kerk en in die lichaam van Christus. Ek wil afsluit met vers 24 en 25 van Galasiërs 5. Maar die wat aan Christus Jesus behoort, het die hartstogte en die begeertes van hulle sondige geaardheid gekruisig. Let geop, hier is een besluit gemaakt. Dan vers 25, ons leven deur die geest. Daarom moet die geest ook ons leefstijl bepaal. Ek en jy het vanochtend een baie eenvoudige keuse om te maken, maar een baie belangrike keuse om te maken. Ons moet eenvoudig kies, wees achter die stuur van ons levens. Wie is die een wat achter die stuur wil inskuif? Is dit die Heilige Geest of is dit my sondige geaardheid? Van die een wat ek kies, gaan my leven op een totale ander richting stuur, my op een totale ander eindbestemming uitbring. Daar is soveel kruispaaie in ons leven, soveel T-aansluitings, soveel doodloopstrate, waar ons nie weet waar jy nie. Maar ek wil jou vanochtend vra en herinner, die Heilige Geest is die een wat ons paaie voorin toe ken. Die Heilige Geest, Godse Geest, is die een wat weet wat God vir my en jou beplan. Hy is die een wat weet wat morgen en oormorgen vir my en jou moet voorlê. Hy weet. Hy is die een wat precies weet hoe God jou gemaakt het, wat jou talente, vermoes, gawes is. Want hy het jou gegee. Hy weet waarmee jy moet bezig wees. Wil jy nie vanoggend die beter keuse maak nie? Wil jy nie vanoggend kies om die Heilige Geest dalk vir die eerste keer in jou leven een kans te gee om achter die stuur in te skuif nie? Misschien vir die hoeveelste keer, misschien moet jy vanoggend sê, ach Heer, ek is so jammer, dat ek is soos een passasier wat sit langs die Heilige Geest, wat vir u wil sê hoe u moet bestuur en hoe u my leven moet lei. Want ons doen dit ook soms. Waar jy ook al is in jou verhouding met die Heere en met die Heilige Geest vanmorgen, wil ek graag saam met jou bid en jou geleentheid geef vanmorgen om 'n keuse te maak. So daar waar jy is, kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons net so oomblik saam kan bid. En ek wil eerstens bid vir elkeen wat in hierdie oomblik 'n besluit moet maak. 'N besluit moet maak vir Christus, dalk vir die eerste keer. Vir die eerste keer na God toe moet draai en sê, Vader, ek is so jammer, ek is met 'n sondige wereld en gewoontes bezig, ver van God af, maar ek wil klaarmaak daarmee en na u toe draai. Christus aan my leven innooi. Vader, vir u vra my sonde te vergewe, my skoon te was vanmorgen. Dank u, Vader, dat u groot genade vir elke een is vanmorgen. En dat u God van tweede kansen is. En dank u dat elke vanmorgen na u toe kan draai en sê, dank u, dank u vir u genade. Dank u dat u my skoon was, my kind van God maak vanmorgen. En dank u, Heilige Geest, dat u elke tree van daardie pad saam met ons stap, dat u die een is wat ons harte oortuig van sonde, dat u die een is wat daar is in ons harte ken, weet dat ons die besluit daar maak met ons harte, nie net met ons monde nie, maar dat het een hartsbesluit is, dat u die getuie is van daardie oomblik, om ons altyd daaraan te herinner. Dankie daarvoor, dat u ons sal help om te onthou dat ons kinders van God is, wat in ons so besluit gemaak het, al voel ons dat nie so nie. Dankie Heilige Geest, dat iemand elke een vanmorgen is wat die eerste besluit maak. Dat hulle kan kom en sê, Heilige Geest, asseblief, kom. Kom in my leven in en kom neem beheer, kom skuif achter die stuur van my leven in. En lei my na die pad en die plek wat u wil hê, ek moet wees. Vader, ek bid ook vir allemaal wat u dalk al vir jare dien, maar vanmorgen dalk voel soos daar die passasier langs die bestuurder wat maar net nie kan stil bly oor ons bestuurder nie. Dat ons heeltyd vir die Heilige Geest wil sê hoe hy ons lewens moet lei. En hoe my wil ook belangrik is en hoe ek wil bepaal waar ek moet opeindig. Vader, ons kom vanmorgen en ons sê, ons is so jammer dat ons altyd beter weet. Dink ons weet beter. Maar dank die Heilige Geest dat ons vanmorgen kan kom belei en verklaar dat ons weet iets vir ons die beste intenties in stoor. U ken Godse wil en plan vir elkeen van ons lewens. Dank u daarvoor. En mag u wil opnuut geskied in elkeen van ons lewens. Op hierdie Pinkster Sondag, dankie vir die uitstorting van die Heilige Geest, ons kan vier as kerk. Dankie Heilige Geest, dat u daar is, dat u ons met krag kom vul, dat ons elke dag pad langs kan loop en doen en leef, en absoluut instrumente in u hand kan wees. Ons dankie daarvoor en ons bid al hierdie dinge, in die kostbare naam
van Jesus Christus. En allemaal sê, amen en amen. Ek wil vir jou baie dankie sê dat jy vanoggend so online saam met ons gekuier het en hierdie diens saam met ons bygewoon het. Ek wil jou ook herinner dat indien jy gebed nodig het of net met ons wil contact maak, dat jy so welkom is om dit te doen via ons WhatsApp lijn of ook e-pos. En dan is daar natuurlijk al onze sociale media platforms ook waar jy met ons kan communiceren. Nou hierdie afgelopen week was een baie interessante week in die geschiedenis van Suid-Afrika, waar ons president aangekondig het dat ons vanaf 1 juni beweeg na fase 3, wat die coronavirus inperkinge aanbetref. Nou hiermee saam het hy ook aangekondig dat kerke hulle deure mag oopmaak vanaf 1 juni, maar onder baie streng voorwaardes. Ons as die leierskap van AGS Bellville het na baie gebed en besprekinge besluit om as gevolg van hierdie streng beperkinge en voorwaardes, maar ook as gevolg van die beskerming van ons mense, om nie nou al ons deure oop te maak en met dienste te begin. So hierdie was 'n baie moeilike besluit wat ons moes neem, en ek weet dis een van daardie besluite waar mense tevrede en ontevrede gaan wees met wat ook al besluit geneem is. So daarom wil ek mooi vra dat julle as gemeente, ons as leierskap van hierdie gemeente sal vertrou in hierdie baie moeilike tyd, dat julle saam met ons sal bid, dat ons die regte besluite sal neem in die tyd wat voorlê. Ons sal beslis kommunikeer soos wat die dinge gebeur en uitrol, en ons sal baie duidelik riglyne gee oor wanneer ons wel reg sal wees om ons deure op te maak. Dan het die president ook aangekondig dat vandag 'n nasionale dag van gebed is, en ons as gemeente is baie opgewonde hieroor. Ons sien uit daarna om hierdie dag saam met die res van die land te spandeer en 'n oomblik in gebed saam by mekaar te kom. En daarom nooi ek jou uit na vanmiddag van 5 tot 6 waar ons as gemeente aanlyn vir 'n uur lank saam gaan bid en aanbid. Hoe dit gaan werk is dat Charles gaan ons lei in aanbidding en ek en Erik en Alisa gaan so om die beurt 'n gebed doen, julle lei in gebed, en dan gaan ons God saam soek vir 'n uur lank net in hierdie moeilike tye waarin ons is. Ek wil jou net herinner dat hierdie, soos hulle sê, 'n live chat is en slegs op Facebook live gaan gebeur, so skakel gerus in en kom bid saam met ons vir hierdie uur. Ons kyk uit en hopelik sien ons jou so aanlyn vanmiddag 5 uur.